Kan jy dit hoor, soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouda se maan? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die outeneika berge? Beleef jy dit, die tuinroete, 'n plek waar God tree gee. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en in 'n wêreld vernuwe. Opbake 2:14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doksedaya tuinroete. Goeiedag, my naam is Bernard Barners en ek het weer eens die voorreg om deel te wees van ons Doksedaya homemarkas hierso in Kwebega, the, the friendly city. So my voorrag om vandag saam so met julle te kuier op ons online diens in die laaste week van ons reeks alledaags. En eh uh, vandag wil ek so 'n bietjie recap en net so 'n bietjie op iets anders fokus. Ehm um, heel eers het ons 'n bietjie gesels oor die huwelik, ons het gesels oor ouer en kunskap en ons het ook gesels oor die werkplek en besigheid. Maar vandag wil ek eh as jy online is om dalk net 'n oomblik te vat en jy's meer as welkom om die video so klein bietjie te pause. En ek wil jou graag vra om en tot 5 of dalk miskien net 5 of meer as 5 as jy enigstens kan. Dit dan te dink aan 'n paar goed waarvoor jy dankbaar is. Ehm, um, soos ek sê, jy's meer as welkom om hierdie video te pause en dalk net so 'n paar goedjies net neer te skryf of jou foon uithaal dalk vir jouself te WhatsApp. Net so 5 goedjies vir waarvoor jy dankbaar is in jou lewe. Dankbaar is vir jou in huwelik, dankbaar is vir jou as jy miskien 'n uh, ouer is, dankbaar is as jy 'n kind is, waarvoor is jy dankbaar of iewen 'n besigheid of by die werk werk. En vandag wil ek sommer begin met 'n statement wat sê en ek wil hê jy moet dit hoor vandag is iets wat ek regtig in jou lewe wil inspreek en ek weet jy mooi vra om dit in jou hart vas te maak maar Jesus hardloop nie weg nie want jy is syne jy is sy skaap jy is sy besitting hy is jou herder en genade aktiveer jou vir 'n goddelike lewe dit is nie net vir jou verredding nie genade dit wat Christus vir jou aan die kruis gedoen het aktiveer jou vir 'n goddelike lewe en daarom lees ons Johannes 10 vers 11 wat sê ek is die goeie herder die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape so vir wie lê hy hierdie lewe af as ons net so vinnig net hieroor kan gesels is 'n interessante konversasie punt te baie keer vir ons um, tussen mense en so aan vir wie het hy sy lewe afgelewer afgelê 8.1 miljard mense. En as ek dit 'n bietjie anderster kan stel, 8.1 miljard skape. En baie van daai skape is net so klein bietjie verlore. So toe sonde en dood die mense se lewens geïdentifiseer het, het Jesus nie weggaardloop nie. Hy het gekom om aan die kruis te sterf om dit vir ons moontlik te maak om deur genade in verhouding met hom te wees. Hy is jou herder. So Hoe weet ons Psalm 23 die hoofpsalme waarop ek vandag wil fokus. Hoofskrifgedeelte is 'n persoonlike psalm vir elkeen van ons want enigiemand kan Psalm 23 lewe lei. En as jy in Jesus glo, kan jy 'n Psalm 23 lewe lei. Hierdie Psalm is 'n Psalm van Dawid en dit is 'n baie persoonlike Psalm en ek wil jou uitnooi terwyl ek hierdie Psalm vir jou lees om jou naam oor hierdie Psalm te skryf. Ehm um, as jy online is om dalk 'n oomblik net weer te vat, dalk die video net te pause om oop te maak op jou foon of in jou Bybel waarouer jy ook al gemaklik is om dit te lees. En net jou naam boaan te skryf want hierdie is 'n baie persoonlike te Psalm. Ek lees dit vir jou in Psalm 23. Hy sê die volgende. Die Here is my herder. Ek lei nie gebrek nie. In groen weivelde laat hy my rus. Na water waar rus is, daar, daar rus is. Lê hy my in Hy gee my nuwe lewenskrag. Hy lei my op die regte paadjie ter wille van sy naam. Selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang nie, vir gevaar nie, want hy is by my. Dit is u staf en u stok wat my gerus stel. U dek vir my 'n tafel voor die oë van my teenstanders. U vergif, u verfris my kop met olie. My beker loop op Net goedheid en troue liefde sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal terugkeer na die huis van my van die Here tot in lengte van daal. Genade is 'n groot konsep. En ek het baie keer in my eie lewe net nodig om myself net weer te herinner aan wat genade is. Weet jy van jou nie, maar baie keer is dit vir my nodig persoonlik. Maar selfs net weer te herinner dat ek is ingesluit in Jesus se dood, maar ek is ook ingesluit in sy opstanding. Ek is ek moet myself net baie keer weer herinner dat um, my verhouding met Jesus is herstel aan die kruis. Hy is my herder. En dit het ek baie keer baie ernstig met myself moet praat dat ek moet verstaan dat genade maak dat ek 'n lewende verhouding met my Vader kan hê. Laat hy my herder is en laat ek in elke seisoen van my lewe eff harder en 'n harder het. En ek wil jou uitnooi om hierdie grace baadjie, hierdie genade baadjie aan te trek. En ek wil dit as ek dit so as 'n voorbeeld so vir jou kan verduidelik, want genade en dit wat Christus aan die kruis gedoen het, is nie iets wat ons net daar ver is. Dis iets wat ons aantrek. Dis iets wie ons is. En vandag wil ek bietjie praat oor hierdie ehm um, wat grace in ons lewe doen, wat genade in ons lewe doen en dis hoofsaaklik vir dankbaarheid. Baie groot deel daarvan is dankbaarheid. Jy sien, ons het gepraat oor huwelik en ons het gepraat oor ouerskap en kind wees en ons het gepraat oor die werksplek en besigheid. Maar vandag wil ek net so klein bietjie stil staan en fokus op dankbaarheid omdat meeste van ons in ons huwelik, meeste van ons in ons ouerskap en in ons kindskap en in ons werk en in ons besigheid baie keer onsself op plekke raai waar ons nie kontent is nie. Ons is diskontent, ons is onvergenoef. Vergenoegd. En contentment het eintlik En ons hoop hulle kan ons dit vandag sien in hierdie skrifgedeelte. Eentlik niks uit te waai met wat ek het nie of wat ek bereik nie of wat mense van my dink nie. Want gratitude is our response, our response to grace. Gratitude, dankbaarheid is is ons ons reaksie wanneer ons genade, wat nie iets is nie, maar wat 'n persoon is, ontdek. En dankbaarheid is baie meer as net goeie maniere. Die wetenskap het vir ons bewys dat mense wat dankbaar leef is gewoonlik meer positief. Ehm um, hulle het meer vreugde. Hulle is vergenoegd, hulle is kontent. Hulle is gewoonlik baie meer vrygewig. Ehm um, hulle voel minder bedreig deur enige omstandighede en deur mense. Wat die wetenskap het bewys dat dankbare mense wat dankbaar leef is beter om te selebreit en feeste vier. En Hulle kan probleme beter hanteer en vind baie makliker 'n oplossing. So dan is dit waar as ek 'n stelling maak en ek maak dit weer in Engels is giving thanks can make you happier. Harvard Medical School het die volgende gesê. Gratitude helps people feel more positive emotions, relive good experiences, improve their health, deal with adversity and build strong relationships net teer dankbaar te wees. Geen wonder Paulus skryf in 1 Tessalonisense 5 vers 18 die volgende. Hy sê wees in alle omstandighede dankbaar want dit is God se wil vir ons, vir julle in Christus Jesus. Maar dis nie al wat Paulus skryf oor dankbaarheid nie. Want die realiteit is en die van julle wat ouers is, sal weet dat ons word nie gebore met dankbaarheid nie. Dis iets wat ons aan ons kinders moet leer. Ons moet dit vir hulle leer. Ons moet dit al van hulle inbou om dankbaar te wees. En daarom skryf hy in 2 Timoteus 3 vers 2 tot 4, want die mense sal <coughs> en hoor gemaai hierdie is nogals erg, selfsugtig wees, geldgierig, grootpraterig, aanmatigend, godlasterlik, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, goddeloos, ongevoelig, genadeloos, beledigend, sonder selfbeheersing, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, hooghartig Liewe presuur eerder as vir God wees. So as ek nou ons westerse kultuur kyk of na ons dag van dag dan lyk dit vir my dat hierdie redelik nogals evident nog steeds is in ons lewens en dat dit nie eintlik beter raak nie. In plaas van dankbaarheid is ons baie meer gemaklik met ontevredenheid of ondankbaarheid sy kon konversasies en gesprekke met mense het veral deur die week dan kom mens dit nogals redelik agter dat dit ons eerste manier van dink is, is. Ons is onthankbaar. Ons fokus is dikwels op wat ons nie het nie in plaas van op wat ons bevoorde is om wel te hê. Ons leef ons lewe volgens hierdie 80/20 beginsel waar ons so gefokus is op die 20% wat ons nie het nie dat ons vergeet van die 80% wat ons wel het. Ons is so gefokus op dit wat ons moet kry Dit wat ons met achieve en wat mense van ons sê dat ons is heeltyd so vasgevang in ons ego dat ons vergeet baie keer wat ons het en om stil te staan en net te kyk wat om ons regtig aangaan. Baie keer is ons so gesteld op die verlede oor wat ons moes gedoen het of ons is so gesteld op die toekoms oor wat ons nog moet doen dat ons vergeet dat al wat ons eintlik het is die Here en is nou. Ons glo die leen dat he who dies with the most toys wins. En dis 'n absolute leen. En dis die lewe waarvan hierdie goeie herder ons kom vrymaak het. Hy lei ons nou op spore van gereg geregtigheid hierdie woord. Nou hoe lyk daardie lewe? En hoe kan Psalm 23 my help om hierdie lewe te lei van dankbaarheid? Sodat ons minder erring kan hê en meer gratitude. En ek wil drie punte vandag net highlight. En heel eerste is dankbaarheid en teenwoordigheid gaan sal Die storie van hierdie gedig wat Dawid hier vir ons skryf, ehm um, is nogals baie duidelik dat Dawid absoluut ehm um, die beste manier van my om dit te beskryf is om net in Engels te sê, he was living in the moment. Toe die eerste keer toe ehm um, Samuel hom roep, ehm um, ehm um, of toe Samuel 'n 'n ehm om Josalv as as die nuwe koning, toe hy 'n herder. Is besig met die skape. Tweede keer is toe Saul bietjie mal geword het en hulle iemand nodig het om vir hom musiek te kom speel. Toe pas hy skape op. In die derde keer toe Goliat bietjie moeilikheid gemaak het en hy fense broer moes broesoms kos vat om pas hy skape op. En toe hy by die koning kom um, om Goliat uit te sorteer, waaroor praat hy? Hy praat oor sy skape. Hy praat oor die beer. Hy steem waardig in dit wat nou met hom gebeur. En net so vinnig as ek net ietsie kan highlight, ek miskien het jy dalk al hieroor gewonder, ek weet nie hoeveel jy al daaraan gedink het nie, maar Imagine gou-gou dat jy word gesalf as koning op 'n sekere op 'n jong ouderdom. En dan gaan daar verskriklik baie tyd verby voordat jy actually in daai rol instap. Ek dink, ehm um, ek ek vra baie keer die vraag: Waaraan sou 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 jy dink wanneer jy geklaag gesalf as 'n koning en watter liedjies sou jy geskryf het? Wat is so op psalms sou jy geskryf het as jy reeds gesalf is as 'n koning? Ehm um, ek dink ek sou redelik baghaader glad die tyd vinnig moet verbygaan en ek sou wel gehad het dat mense my redelik anders met hanteer. Maar Dawid was nie gepla oor dit nie. Hy leef 100% in die oomblik. En hy was nie het nie die les voor uitgehardloop nie. Hy was in die oomblik. Hy was waar hy moes gewees het, en skape opgepas en en hy het gedoen wat die Here vir hom beplan het op daai stadium van sy lewe. Hy het nie gedink Kom ons kry net hierdie onnodige fase van my lewe verby sodat ek net kan wees wie ek voornstel was om te wees. Nee nee. Daarom sê ek toe hy by Gordiaat uitkom en die koning vra vir hom wat gaan jy doen en so aan toe verwys hy terug. Hy reflekteer terug na wat die Here reeds vir hom gedoen het. Iets waarmee ons vandag en die volk van Israel soveel keer meer gesukkel het, is dat ons vergeet wat die Here vir ons gedoen het. Ons is nie teemwoordig en dit waarmee die Here besig is nie. So vandag wil ek jou uitnooi en en ek dink wat Psalm 23 vir ons hier probeer sê en wat Dawid hier vir ons broeders sê, een van die goeders is dat ons moet teendwoordig wees. Psalm 23 roep ons tot teendwoordigheid in elke seisoen wat die Here daar het. Want in elke seisoen in jou lewe is die Here met jou. En dankbaarheid help ons om die Here te leer ken in elke seisoen van ons lewe. So Ek wil jou uitnooi vandag, soos ons nie die les voor uit te hardloop nie. Jakobus is ook baie duidelik wat vir ons sê is dat ons moenie prematurely uit ons moeilike omstandighede uitklim nie, want dan leer ons nie wat ons moet leer nie. Ons almal weet dat ons matriekse ons het laas week vir ons matriekse gebid en ons dienste en hulle gaan nou 'n eksamen in examen, en, en as hulle nie hierdie eksamen slaag nie, is daar 'n goeie kans dat hulle weer hierdie eksamen gaan moet skryf en dis maar Hoe die lewe werk, daar sekerige goeders wat ons moet leer. Daar sekerige goed wat ons eers moet ehm um, deurkom voordat ons kan aanbeweeg. En daarom sê ek, dink ek sê Jakobus en wil hierdie Psalm ons vir ons leer, is dat ons het nie ons moet nie prematuur nie uit ons moeilike tye uitklim nie. Maar ons moet teemwoordig wees. Ons moet onthou wat het God vir ons gedoen. So ek wil uitnou 'n bietjie terug te dink oor die jaar en te te kyk is, miskien kan jy weer as jy regtig gemaklik is daarmee en wie wil kan jy weer die video 'n bietjie pause en net om terug te dink is waar was die Here teenwoordig gewees in jou huwelik? Waar was die Here teenwoordig gewees in jou familie? As 'n ouer of as 'n kind? Waar was die Here teenwoordig gewees in jou werk en in jou besigheid? Haal dalk weer jou foon uit, maak dalk weer 'n paar notas, wat sê baie vir jouself en en dink dalk 'n bietjie, reflekteer dalk net so klein bietjie as waar was die Here teenwoordig gewees? So my eerste punt om te som is wees teenoorig. Tweedens wil ek sê en ek wil dit in Engels sê, express gratitude. Psalm 23 is iets wat Dawid actually geskryf het vir die Here om hom te prys en om vir hom dankie te sê. Ehm um, en hierdie is belangrik in enige verhouding. Dankie voel sonder dankie sê is eintlik 'n baie negatiewe ding in 'n verhouding. Ons dink baie keer dat die Here weet mos ons is dankbaar, maar dankie voel sonder dankie sê beteken nie veel. Dis is die man wat trou en uh 20 jaar in sy huwelik invra sy vrou vir hom, is jy nog lief vir my? En hy wat sê, "Um maar ek het die dag toe ek met jou getroud het vir die kans op staan dat ek is lief vir jou. As enigiets verander, dan sal ek jou sê." Baie van ons het hierdie tipe verhouding met die Here. Maar as ons kyk na die storie van Romeine 1 en wat hulle daar gemis het, Dan maak dit ons nogals redelik bewus daarvan dat ons het nodig om vir God dankie te sê. Ons het nodig om vir God te danke want in Romeine 1:28 sê dit and so since they did not see fit to acknowledge God or prove of him or consider him worthy with the knowing God gave them over to the base and condemned them condemned mind to the things not proper or decent but love son Ons is na God se beeld geskape. Ons bring dit wat op aarde is deur gebed terug na God toe. En hierdie is iets wat die Romeine gemis het. Hulle het nie verstaan dat hulle actually eer aan God moet gee nie. En op 'n stadium het God dit op 'n plek gekom en gesê, maar julle wil nie my erken vir wat ek vir julle gegee het nie en toe gee hulle oor aan hulle self. Wanneer ons in woorde omsit waaroor ons vir God wil dankie sê leef ons ons skepkingsdoel. En gewonder dankbare mense is volgens die wetenskap meer gesonde mense. Jy sien ons neem oerheid oor dinge wanneer ons die woord wat ons dit in woorde omsit en met God daaroor praat. Neem ons oerheid in die natuurlike. Nou praat ek nie van name it, vry met en proclaim it. Dit glo dit waarvan ek praat is nie prosperity gospel nie maar wanneer ek sê dankie vir die groen weivelde die strome van water waar rus is neem ek oerheid ek verklaar dis nie my goedheid wat dit bewerk het nie maar dis die goeie herder wat dit voorsien het so groei en te ver, en vergenoegdheid ontwikkel in my lewe soos wat ek dankie sê so besef ek dat die herder in my voor is my voorsiener. En groei ek soos wat ek praat in vertroue in Hom as die bron. In plaas van dat die goeie dinge my aandag aftrek van die goeie herder, groei ek in dankbaarheid soos wat ek dankie sê. Hoe kom ek in dit al van doodskare weer? Dan dank ek Hom want ek weet dat my herder is by my, want hy het ook hierdie pad geloop in stok en in staf vertroos my. Beheer God te dank, neem ek autoriteit oor my situasie en skep ek nie vrees nie. Ek weet nie wie dit weet nie, maar dankbaarheid en vrees kan nie saamleef nie. Dit is onmoontlik. Oomblik wanneer jy vrees beleef en jy begin fokus op waarvoor jy kan dankbaar wees, dan verdwyn vrees. Dis soos om 'n lig aan te sit in die duisternis. Dit beteken nie dat ek nooit gaan vrees nie. Dis nie wat dit sê nie. Want daar is baie, is even Dawid, daar is baie psalms wat hy regtig nog ons benoud is en wat hy dit vir die Here sê. Maar deur dit te sê, deur dit te voors vir God, vat ons outoriteit. Nou hier is die punt. Wanneer ek dinge in my lewe omsit in woorde en met God praat, vat ek outoriteit op 'n gesonde manier oor jou omstandighede. Wanneer ek deur die daal van doodskare weer gekom het en ek sê wanneer want dit is 'n realiteit dit gaan gebeur dan dank ek my Heerer. Vraag wat ek vandag wil vra. Wanneer laas het jy vir God iets gevra? Meeste van ons sal antwoord redelik onlangs. Die tweede vraag wat ek wil vra is wanneer laas het jy vir God dankie gesê? Wanneer ek God dank raak ek nie arrogant nie. Dis nie ek wat so groot is nie. My fokus verskuif. En dis nie die sukses wat 'n versoeking begin word nie. Sukses en oorvloedige lewe word nie my herder nie. Hoeveel keer volg ons nie baie keer in ons lewe die resultaat in plaas van die gewer nie. Dit my dank te verwoord. Beposisioneer ek my lewe met my posisie in Christus. Ek bly in harmonie met my herder en dit red my letterlik van 'n klomp gevare soos byvoorbeeld Romeine 1 wat dit heeltemal gemis het. Die wêreld sluk my nie in. En geen wonder dat Jesus vir die een malaatse ehm um, wat teruggekeer het en vir hom dankie gesê het, gesê het gaan jou geloof het jou gered nie. Nou ek is seker daarvan dat almal van hulle was dankbaar, maar daar is iets missing in jou menswees. As jy dankbaar is en jy nie kan dankie sê nie Genade red ons mens tot dankbaarheid. Die derde ding wat ek wil noem vandag is dat dankbaarheid is nie afhanklik van wat net jou gebeur of wat jy het in jou lewe nie. Maar dit gaan oor 'n geloof in ons goeie herder. Psalm 23 gaan nie oor wat met my gebeur nie, maar dit gaan oor met wie met my gebeur. Die klem is op die goedheid van die herder. Dit gaan oor Jesus Christus. Maar ek my dankbaarheid verwoord, posisioneer ek myself as 'n skaap, as 'n goeie herder. Nou die feit is, vir my om op Psalm 23 lewe te leef, moet ek 'n skaap wees. Nou voordat jy hier, hierteen rebelleer of hierteens kop en so, en dink 'n bietjie hieraan. Um uh, Psychology Today skryf die volgende: "In all that is written about leadership, what is often forgotten is that it starts with a follower." Followership is the default setting in our brain. And it begins when we are still in our nappies. Jy gaan iets of iemand in jou lewe volg, whether dit mode is, sukses, jou eie kop of ander mense, maar iets gaan jy volg. Ons is gebore as volgelinge. Ons het 'n herder aan die ander kant as Christene. Wanneer jy Christus ontdek, het ons 'n herder wat ons wel kan volg. Ons weet ons kan hom vertrou want toe die moeilike tye gekom het het hy nie weggehardloop nie. Hy het gebly en het jou gered. Die herder het die lam geword. Daarom kan ons hom vertrou met ons lewens. Jy kan en moet kies wie jy gaan volg en ek dink dit is baie keer hoekom ons adolessensie beleef, dat ons sekere goeters moet bevraagteken sodat jy 'n herder in jou lewe kan kies, 'n besluit kan maak as jy na watter kant toe ek gaan gang. Dankbaarheid posisioneer jou lewe. Posisioneer jou seisoene in jou lewe. Posisioneer jou dae en jou jare as hierdie goeie herder se skaap. So weer eens wil ek 'n vraag vra, twee vrae. Wie volg jy? Wat volg jy? En vir wie sê jy dankie? Ons gaan in die volgende paar weke 'n reeks in gaan waar ons intentioneel gaan fokus op 'n paar stories in die Bybel om dankbaarheid te verduidelik. Ons gaan 'n paar oomblikke in ons dienste sowel as in ons groepe uh uh create waar ons regtig intentioneel gaan reflekteer oor dankbaarheid en hoe dit ons lewe beïnvloed. En daarom nooi ek jou uit om in hierdie week en hierdie vol, in vandag en in die volgende week dalk met jou gesin as jy 'n gesin het of um, iemand in jou lewe het dalk te sit en en regtig te reflekteer neer te skryf en dankie te sê vir 'n klomp goeders in jou huwelik wat die Here dalk in jou huwelik gedoen het. Dalk dankie te sê vir tye in jou familie, tye vir jou kinders, tye dankie te sê vir jou ouers. Dalk dankie te sê vir wat die Here in jou werksplek vir jou kom doen het. Goetjies wat jy dalk um, herinner jouself met herinner aan aan, aan waarvoor jy hom vertrou het en wat hy vir jou dalk hy vir jou deur gekom het. Dalk in jou besigheid, waar hy vir jou deur gekom het. Want ek wil regtig hê dat ons moet verstaan is dat dankbaarheid ons posisioneer vir 'n beter lewe. En mag jy in hierdie week soos wat jy dankbaar is, regtig hierdie herder weer op nuut ontdek. Sodat ons in die volgende paar weke, volgende paar weke, in ons nuwe reeks regtig kan induik hierin, sodat ons dit ook vir die mense daar buite kan leer dat dankbaarheid die sleutel is tot 'n besalm 23 lewe. Ek wil jou ook uitnooi Kom in hierdie week weer eens in te duik in Psalm 23 en jou naam daarbo aan te skryf en dalk miskien so 'n paar keer, dalk miskien elke een keer elke dag of een keer elke tweede dag net weer daai Psalm vir jou te lees en dat dit in jou hart insak. Mag jy dankbaarheid ervaar en mag jy regtig 'n dankbare lewe begin leef. Kom ons bid saam. Vader, ek wil vir U sê dankie vir hierdie reeks, dankie vir wat ons geleer het in hierdie reeks, dankie Here dat ons kon 'n inspreek in huwelike, in dat ons kan inspreek in, in ouer kindverhoudings, dat ons kan inspreek in in die werksituasie en in besighede. En soos wat ons afeindig, Here, wil ek regtig bid dat U ons net weer sal help om te reflekteer oor dit wat U vir ons gedoen het, sodat ons deur dankbaarheid net weer 'n nuwe lewe in U sal kan ontdek. Vader, waar daar ons fokus dalk miskien gesteel is deur sukses of gesteel is deur 'n paar goedjies wat ons fokus af van U afhaal het, laat ons net weer sal besef is dat ons is in u. En ons fokus is nie wat ons bereik nie, ons fokus is nie wat ons het nie, ons fokus is nie wat mense van ons dink nie. Maar ons fokus is wie u is en wat u vir ons kom doen het. Dit help ons om net weer van uit dankbaarheid te leef. Dit help ons om 'n lewe van Dawid te leef waar ons in die oomblik sal leef. Here, en help ons om dit te begin sê sodat ons dit in natuurlike kan inspreek nie net vir die mense rondom ons nie, maar vir onsself en dat ons kan begin 'n lewe van dankbaarheid sal leef. En laat dit weer ons verhouding met U sal aktiveer. Laat ons vandag weer net weer eens opnuut sal op verstaan dat genade aktiveer ons in 'n goddelike lewe. So, goed, het ons vra nie hierdie gedoem wat ons verdien, Here, maar omdat U vir ons dit aan die kruis afhandel het in Jesus naam. Hoop jy het 'n geseënde week. Bless U.